Mag die Here jou seën in hierdie nuwe jaar van jou lewe. Mag hy jou alles gee en meer waarna jy strewe. Mag jy voorspoed ken in alles wat jy doen. Mag die Here jou seën in hierdie nuwe jaar van jou lewe. Goeiemôre, en wat 'n heerlike voorreg is dit om so op die eerste dag, die eerste nuwe oggend van 'n nuwe jaar, saam met jou te kuier en te dink oor 'n splinter nuwe jaar wat vir ons voorlê. Soos 'n splinter nuwe skoon bladsy en 'n splinter nuwe begin. Nou Jesaja 43 vers 18 en 19 sê, dink nie aan die dinge van vroeër nie, en sla nie ag op die dinge van ouds nie. Met ander woorde, moenie terugkyk op die jaar waarvandaan jy kom nie. Dit is goed om introspektief daarna te kyk en te kyk waar het jy gefouteer, maar die Here wil vanoggend hê jy moet kyk na jou toekoms, na die dag van môre. Kyk, ek gaan iets nuuts maak, sê die Here. Nou sal dit uitsprei. Ja, in hierdie nuwe jaar, in hierdie eerste dag sal dit begin uitsprei. Sal julle dit nie opmerk nie, vra die Here. Mag ek en jy hier in ons harte 'n intense diep verwagting hê. Ek sal 'n pad maak in die woestyn, sê die Here, riviere in die wildernis. Nou wanneer 'n nuwe jaar aanbreek vir jou en vir my, gee God aan ons almal 'n vars skoon bladsy, 'n nuwe begin. 'n Kans om weer te begin, om die verlede agter te laat en vorentoe te beweeg met nuwe hoop, met nuwe geloof. Dalk was die afgelope jaar vol pyn en vol mislukkings, teleurstellings. Dalk het jy 'n paar onaangename ervarings gehad wat jy nie aan wil terugdink nie. Maar die Here sê vanoggend vir jou en vir my, moenie bly vaskyk na dit wat agter jou is, wat verby is nie. Ek is besig om iets nuuts te doen, sê die Here. God is 'n God van herstel en 'n God van vernuwing. Hy neem die gebroke dele van ons verlede en vorm daaruit 'n nuwe verhaal. Een wat sy genade en sy krag, sy voorsiening, sy voorspoed weerspieël in jou en my lewe. Waar jy droë grond gesien het, maak hy opnuut weer 'n sprankelende rivier. Waar jy 'n doodloopstraat beleef het, maak God vir jou en vir my 'n splinter nuwe pad. 'n Nuwe begin vra 3 baie belangrike dinge wat ek en jy moet oordink in hierdie nuwe jaar. Ek dink die eerste belangrikste ding wat ons sopas gesê het is, laat gaan dit wat agter is. Laat gaan dit wat in die verlede is. Jy kan nie vorentoe beweeg as jy nog vasgevang is in jou gister nie. Vergewe mense wat jou te nagekom het. Laat los daai bitterheid en onvergewingsgesindheid en gee dit oor aan die Here. Gaan kniel by sy voete. Gee dit vir hom. Vertrou die Here dat al kan jy nie sien waaroor hy vir jou droom vir jou toekoms nie, dat God verseker iets beter vir jou beplan het in jou lewe in hierdie splinter nuwe jaar. Selfs al sien jy dit nog nie, werk God agter die skerms. Sy planne is altyd goed, altyd vol liefde, altyd vol genade, altyd vol hoop, altyd vol voorsiening en altyd met 'n verwagte einde, soos Jeremia 29 vers 11 sê. Stap met geloof die nuwe jaar in, is die tweede belangrikste ding wat ek en jy vandag moet onthou. Stap hierdie jaar in met geloof in jou hart. Hierdie is nie net nog 'n jaar nie. Dit is 'n God gegewe geleentheid, seisoen, om te groei, om te glo en
vir jou en vir my as Christene ook om te gaan skyn. Ek wil hierdie boodskap van hoop vanmôre uit my hart uit vir jou gee. Mag jy hierdie nuwe jaar binnegaan met 'n hart vol verwagting. Mag jy die stem van die Here hoor soos nog nooit van tevore, soos wat hy sê, ek maak alles nuut. Laat hierdie jaar 'n jaar wees van genesing, van diepe herlewing en 'n heilige gehoorsaamheid en 'n intieme verhouding met die Here Jesus. Jy het dalk nie meer beheer oor alles wat agter jou lê nie, maar jy ken die een wat die toekoms in die palm van sy hand vashou. Hou vas aan hom, dis die laaste ding wat ek wil hê jy moet onthou van die 3. Hou vas aan hom en hy sal jou deur elke liewe seisoen van jou lewe dra. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, alles het nuut geword soos 'n skoon bladsy. Dis hoekom ek vanmôre my wit hemp aantrek. Dis wat 2 Korintiërs 5 vers 17 sê. Laat hierdie mooi skrif, alles het nuut geword. Die ou het verbygegaan. Laat hierdie skrif jou geloofsverklaring wees, nie net in hierdie eerste dag nie, maar dwars deur jou splinter nuwe jaar. Ek begin weer, nie uit my eie krag in hierdie jaar nie, maar deur die krag van God se Gees wat binne in my is. Die bonatuurlike krag. Dieselfde krag wat Jesus uit die dood laat opstaan het, is hier binne in my. En daardie krag is elke oggend vars en nuut. Hierdie kosbare lied sê, the steadfast love. En dis nie net sy liefde nie, dis sy genade, sy vrede, dis sy voorsiening. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Mag dit ook vanmôre jou lied, jou geloofsverklaring wees. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness.